sê ons nie net dat alle ander kerke bevat net valshede nie. Dit sê nie dat hierdie dinge beteken dat net hierdie kerke kan gered word. Goeiedag en welkom, geagte luisteraars. Welkom by die tweede deel van vraag en antwoord 54. Voordat ons gaan kyk na wat ons gaan bespreek in hierdie tweede deel, gaan ek net eers weer 'n keer vir ons die vraag en antwoord lees en dan vat ons dit van daar af. Vraag en antwoord 54 is deel van Sondag 21. Wat glo jy van die heilige algemene Christelike kerk? Die antwoord, dat die Seun van God uit die hele menslike geslag vir hom 'n gemeente wat nie tot die ewige lewe vir hom 'n gemeente wat tot die ewige lewe uitverkies is, deur sy Gees en woord in die eenheid van die ware geloof van die begin van die wêreld af tot aan die einde toe vergader, beskerm en onderhou, en dat ek daarvan 'n lewende lid is en ewig sal bly. Dit is vraag en antwoord 54. Nou, laatste keer het ons goed gesels in terme heilige en algemene en Christelike beteken. Ons het net gekyk na wat dat beteken, maar as dit nog die res van die antwoord so goed behandel nie. So daarom nou hierdie tweede stukkie. Laas keer het my sein ook heeltemal, so ek het hom begin en toe sê ek vir julle tot siens, maar hier is ons weer. Hier is ek weer, hopelik hou my sein hierdie keer. Loon manne, ek dink om nou verder die antwoord te bespreek, dink ek is 'n sinvolle vraag om nou te vra, is die gereformeerde kerke van Suid-Afrika die enigste ware kerk in die wêreld? Ja. Nee. Nee, hulle is nie. Nee, ek wil net op 'n bietjie beside net sê, leef op die platteland, op die klein plekkies, klink so romanties, totdat jy sukkel met sein. Ek is nou ook op die platteland, so ek sukkel ook met sein. My broer is al vir 2 jaar op die platteland. So ja, dit is nie 'n Hallmark movies hier, dis wat ek wag vir YouTube video om te leid. Maar nee, met dit, kom ons gaan terug na die vraag toe. Is ons die enigste ware kerk? Nee, ons is 'n ware kerk. Dit is, as ons sê ons is die enigste ware kerk, dan is dit bietjie van 'n rooi vlag. As 'n kerk nou kom en sê die net die waarheid, dan kan jy so 93.5% seker wees. Ons kerk kan 3 eienskappe, of hulle die sakramente reg bedien, of hulle die regte skrifbeskouing het, en of hulle die tug reg bedien. So is ander kerk, soos kom ons gebruik nou die local VGK, die Nederlandse een, nie die Kleerding een nie. Was 'n voorbeeld, ons het bande met hulle dieselfde tugbeskouing, dieselfde skrifbeskouing en dieselfde sakramentbeskouing. So hulle is ook 'n ware kerk. Die Presbyteriaanse kerk in Amerika is ook 'n ware kerk. Waar dit begin moeilik raak, is as ons praat oor ietsie soos die gereformeerde baptiste, wat 'n regte skrifbeskouing het, 'n regte tugbeskouing het, maar waar ons nie meer saam sê met hulle doopbeskouing nie. So die vraag is, gaan ons hulle bestempel as 'n valse kerk? Ons het nou bespreek hoekom ons 'n ware kerk is, hoe bespreek ons kerk is daai? Ek gaan dit oorlaat aan iemand anders, want alhoewel my stem mooi is, wil mense nie net hom hoor nie. Nee, ek dink goed gesê, Pieter. Ek dink wel, mense moet dan sê, daar is dan 'n verskil in skrifbeskouing, nee, tussen ons en gereformeerde baptiste. As ons sê, hulle siening oor die doop is anders as wat ons in is. Want ons sê, kom uit die doop, is iets wat uit die verbond uitkom, is 'n nuwe gestalte van die verbond, waar hulle dit eintlik heeltemal skei van mekaar, nee. Dat hulle die ou verbond en die nuwe verbond met mekaar skei.
in gaande daardie aspek. So dan kan ons nie 100% sê ons het dieselfde skrifbeskouing nie. Maar nee, ek hoor wat jy sê. Ek stem nogal saam dat daar is baie ooreenkomste, maar nie altyd met alles nie. Dis waar jy die gesprek oor ekumeniese eenheid en ekumeniese bande en al daai kan verder voer. Maar tog sien ek jou Spurgeon-styl langs jou Toorse styl. As ek Paulus mag aanhaal in plaas van Spurgeon, toets alles en bou die goeie. Wow. Ek is 'n navolger van Paulus, hy is 'n navolger van Apollos, hy is 'n navolger van Tertius. Ja. So ek dink die lank en die kort is, die GKSA is nie die enigste ware kerk nie. Wanneer ons moet onthou, hierdie is deel van ons geloofsbelijdenis wat ons op Sondag saam bely. En wanneer ons hierdie gedeelte bely, ons sê ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk. Dan is ons nie besig om te sê die GKSA is eksklusief die enigste ware kerk nie. Ons is besig om te bely saam met die kerk van alle eeue en reg oor die wêreld wat vashou aan hierdie kerngeloof wat ons bely in die apostoliese geloofsbelijdenis. Dit is wat ons hier doen. Dis die teenoorgestelde van wat 'n kult sou doen, soos my broer nou gesê het. Kult sou probeer jou oortuig, meeste van die tyd, meeste kulte, feitlik almal, dat hulle is eksklusief die enigste ware, ek wil nie eers sê beweging, ons nou beweging, terwyl ons elke Sondag bely ons is nie die enigstes nie. Ons bely dat ons staan saam met die kerk van alle eeue in alle tale en in alle kulture. Nou die volgende kernvraag is dan regeer die kerk. En dan hoe met dit in gedagte, as ons nou daai vraag geantwoord het, hoe kom die kerk dan tot stand? Dit lees ons in die antwoord van vraag en antwoord 54. Kan ons dalk, ek weet nie dalk 'n skommeling veroorsaak, maar ek wil net iets vroeër sê oor die ware kerk. So dat okay. Nee, okay, so ek gaan net voordat ons nou aanbeweeg na die volgende vraag die my broer binnekort gaan vra, moet ons net ook sê dat as ons sê dat ons is 'n ware kerk en dat ons beskou ander kerke wat ook 'n klein doop, ook skrifbeskouing ook dieselfde doen as 'n ware kerk, sê ons nie dat alle ander kerke bevat net valshede nie. Ons sê nie dat hierdie dinge beteken dat net hierdie kerke kan gered word nie. Daar is in alle kerke ware gelowiges. En ek weet nie of jy reg is, ek sal 'n verskil tref tussen dwaalkettery. 'n Kettery is iets wat die saligheid beïnvloed, ietsie wat lynreg teen die skrif ingaan. Dwaalleer is ietsie soos wat ek sou sê die groot doop is. Dit is 'n saak wat verseker nie onbelangrik is nie, omdat dit gekoppel is aan 'n verbondsbeskouing, omdat dit interessant is dat jy 'n ander hermeneutiese styl gewoonlik het as jy in die groot doop glo, dan lei dit na 'n ander eindtydsbeskouing en allerlei sulke dinge. So is nie onbelangrik nie, maar dit is dwaalleer, nie kettery nie. Dit is sulke kerke bevat die waarheid, sulke kerke is daar egtheid in. Ons sê net bloot, ons stem nie met hulle saam nie en ons kan nie ekumeniese eenheid met hulle hê. Ek wil net ook noem, net vir duidelikheid, Pieter sê nie die groot doop is verkeerd, hy sê dat slegs groot doop is verkeerd. Ek wil dit daardie duidelik maak vir almal. Soos wat hy sê, 'n slukkie van sy energiedrankie vat. Maar in geval, goed. Okay, so Inge gaan nou ongelukkig met chop and change. Maar ja, julle kan dan nou ons kan die gesprek net so hou. Dis nie 'n groot probleem. Ja. Goed, okay. Wel,
Dankie Inge vir al jou goeie werk. Nou sê ons dit in die publiek openbaar. So die vorige twee vrae wat ek gevra het, Pieter, dankie vir daai opklaring ook. Ek dink dit help baie. Nou dat ons bepaal het dat die GKSH nie die enigste ware kerk is nie, is die vraag dan, hoe kom die kerk tot stand? En dan 'n vraag wat daarmee saamloop, wie regeer die kerk dan? So hoe kom die kerk tot stand en wie regeer die kerk? Paus Pieter of iemand anders? Ja, Paus Pieter. Die kerk, sorry, ek het net baie gepraat. Nee, ek sal voortgaan, moenie worry nie. So, hoe die kerk tot stand kom is, wel, om eerste te begin is dat Christus die kerk regeer. Die kerk is syne, hy is die hoof, die kerk is sy liggaam, hy is die bruidegom, die kerk is die bruid. Christus regeer die kerk, die Here het hom daar bestem om te regeer oor sy kerk. En hy doen dit ook liefdevol natuurlik, nee. En hoe die kerk dan tot stand kom is deur die verkondiging van die lewende woord Jesus Christus. Deur te verkondig dat Christus vir ons gesterf het, opgestaan het, en daarom moet ons hom nou volg, moet ons hom aanbid. Hy is die ware seun van God. En so deur die woordverkondiging kom die kerk dan tot stand, word ons geroep om kerk te wees. Net 'n fyn onderskeid, kerk wees en erediens toe gaan is twee onderskeie dinge, maar jy is altyd kerk wanneer jy erediens toe gaan, maar die erediens beklemtoon nie alles wat kerk is nie. Net 'n fyn onderskeiding wat ons moet verstaan. So, ek glo dit dek wat jy gevra het, Frikkie, tensy ek iets mis. Nee, jy is heeltemal reg. Ek sal net 'n bietjie klem wil lê op wat die antwoord van die Heidelbergse Katekismes sê, dat Christus, ja, hy is die een wat sy kerk regeer, en hy kies vir homself 'n kerk uit. Uit die hele menslike geslag uit, sê die antwoord, so vraag en antwoord 54. So, reg oor die wêreld, enige, deur alle tye, na sy koms natuurlik, kies hy vir homself 'n kerk uit. En dis hy wat die kerk regeer, en nou is die groot vraag, hoe regeer hy sy kerk? Skalk het klaar gesê in liefde, maar wat is die middele deur wat hy dit doen? As ek my kateksasie reg onthou wat Dominee de Vast vir my gegee het, dan is dit deur sy woord en deur sy gees. En natuurlik ook deur die woordbedienaar en die ouderlinge en die diakens ook, as ons bietjie meer spesifiek wil wees. Veral die ouderlinge wat die regering saam. Ja, die Here gebruik mense om dit te doen, maar hierdie mense gee hy die gawes om dit te doen, deur sy gees, en hy gee hulle die instruksie vir hoe om dit te doen, deur sy woord. Ja, so julle is heeltemal reg. Dit is 'n belangrike ding nogal, want daar's baie kerkgroepe daar buite, of bewegings daar buite, waar die kerk, hulle sal sê Christus is die een wat hulle regeer, maar wanneer jy kyk na hoe die kerk in praktyk werk en in praktyk opgestel is, dan kom jy agter, dis eintlik maar 'n mens wat die kerk regeer. Ek dink die Katolieke Kerk sou sê, sou reguit sê dis 'n mens, hulle sou reguit sê dis die paus. Maar ander groepe het een of ander kommissie of een of ander persoon of een of ander afvaardiging of wat ook al wat eventueel maar die kerk regeer. En in die gereformeerde kerk, omdat ons mense is en omdat ons sondaars is en omdat ons geneig is om mense te volg en kliks te vorm, gebeur dit ook dalk in ons dat persone met baie invloed meer mag het as wat hulle eintlik moet hê, maar op die einde van die dag as gereformeerde kerk probeer ons altyd regeer word deur Christus alleen. En hoe dit gebeur is deur
gehoorsaam te wees aan sy woord en deur die woord, deur die Heilige Gees regeer te word. Nou 'n ander vraag wat bietjie hierby aankom, nou dat ons weet dat Christus sy kerk regeer, is ons kan onsself ook afvra, moet ons bang wees dat hierdie kerk van Christus, ons kort sê 'n bietjie daar praat en die GKI is adel. Moet ons bang wees dat die kerk ooit sal ophou bestaan. En dan ons bang wees dat die GKI is adel dag sal ophou. Moet ons dink aan Die GK is dalk, die kerk nie. Dink daar staan in Matteus waar Christus gesê het, solank soos wat dat sy woorde sal bestaan tot in alle ewigheid. En as sy woorde lewendig is, dan is die kerk lewendig. Evangelie lewendig, dan gaan dit voort. Soos ons dit ken, gaan kom ons doen maar volheid ingaan met die koms in die nuwe hemel en nuwe aarde. Die kerk is dit laaste kerk beteken maar die wat uitverkies is, dit is 'n woord wat ons naaiheid gegee word, ons 'n Bybelse konsep. Maar ja, die God se volk, die wat God glo, gaan bestaan tot in alle ewigheid in. Gebou kan dalk verkoop word soos dat dit gereeld en die GKSA kan dalk oor 'n paar 100 jaar nie meer bestaan nie. Maar die kerk van God, sy uitverkore kinders, die onsigbare kerk, gaan vir ewig bestaan. En dit gaan eendag ook ten volle sigbaar word. Ja. Ja, nee, en ek dink ons sien iets mooi daarvan ook in die GKSA se lese, dat alhoewel die GKSA dalk een van die iewers in die toekoms nie meer gaan bestaan nie, is die lese van die GKSA toepasbaar nie op die GKSA nie, maar op die universele kerk. Die poorte van die hel sal dit nie oorweldig nie. So die kerk sal nie oorweldig word deur die bose in hierdie wêreld of in die geesteswêreld nie, want Christus bewaar sy kerk. Ja, ek dink die uitdrukking is 'n koning kan net 'n koning wees as hy onderdane het. En daarom sal die Here wat die koning is altyd sorg dat hy onderdane het. En daarin kan ons groot rus vind. Daarin kan ons weet dat totdat hy weer kom, sal die kerk nooit ophou bestaan nie. En hy sal ons behoed en bewaar en beskerm. Kyk, ek dink ons almal het nou gesê, dit beteken nie noodwendig die GKSA as sulks sal vir altyd aan bestaan nie. Die punt is, ons weet nie, hang alles af van hoe die Here sy kerk regeer en bestuur en wat hy bepaal in die toekoms. Maar as ons getrou bly aan hom, ons weet vir 'n feit, hy gaan getrou bly aan ons. So ons moet net getrou bly aan hom. So ons is nie ek dink hierso pessimisties oor die voortbestaan van die GKSA nie. Maar ons kan nie die uitdrukking maak, die GKSA gaan verseker vir altyd bly bestaan nie. Maar een uitdrukking wat ons kan maak, is dat die kerk vir altyd gaan bly bestaan. Want 'n koning, want ons Here Jesus Christus is die koning, en 'n koning het onderdane nodig, en hy sal sy onderdane beskerm. En daarin vind ons ook groot rus en vrede. En wanneer ons dan nou weer Sondag bely, indien ons die apostoliese geloofsbelijdenis hierdie Sondag lees, waar ook al u is en wat er op 'n gemeente is, en ons bely saam, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, is dit goed om al die dinge wat ons nou bespreek het, in gedagte te hou. Is daar nog ietsie, manne, wat julle wil bespreek, anders is ons dan klaar vir vandag? Net op die punt van kerk, regering en mense. Men sien dat, sien dit in veral die groot charismatiese kerk, hier is 'n paar punte terug. In die tyd wat hierdie video uitkom, omdat ons vooruit opneem, gaan die real ou nuus wees. Maar ek weet nie of julle gesê het, sal julle ding met Ad Boshoff en die CRC gesien het nie. Ja, Waar hy met trots vertel het, toe die vergadering gesê het, ons is nie hier om mense te dien nie, maar om God te dien, want jy kan God onder 'n boom dien. Sy eie woorde, as jy in iemand se huis is, dan dien jy daai persoon,
sien hy is in sy huis wie die noem. Daardie is ja, dit is blaatant. Dit is blaatant dat ek beheer hierdie kerk Ja, die masker val af. terwyl Christus die enigste hoof is. Ja. So, Ja, is daai man nog steeds so fris? Ek het lanklaas hom gesien. Nee, ek weet nie. Pieter, jy is verseker fris. Uh, Ja. ja, ek wil net weet of ek hom sal kan wen in 'n fight. Dis 'n raketstoets. Ja. So the Battle of the Beasts so. Pieter teen Ad Bossel. Ja. Soos voor ek 'n kultleier sleg sê dan wel ek die CRC is nie heeltemal kult nie. Maar voordat ek 'n kinder sleg sê, kyk na hom besluit, sal ek hom kan wen in 'n fight. En ek dink ek sal hom kan wen in 'n fight. Hy is al so 60. Ja, okay. Voordat Pieter nog 'n paar rowwe goed kwyt raak, gaan ek groet ons julle. Dit Mag is net bang is die Israel besiel het gewere. Okay. Groet ons julle, maak julle 'n lekker dag verder hê. Ek en is reg net tot sien. Totsiens julle.